Welkom terug by Goeiemôre, Good Morning. Kunsliefhebbers, dis tyd om julle ore te spits. Mia Louw sluit nou by ons aan om te gesels oor vanjaar se Investec Cape Town Art Fair, die grootste internasionale kunsmark op die Afrika vasteland. Vanjaar se tema is Listen, wat beteken dat wêreldwye kunststemme in Kaapstad byeenkom vir 'n unieke globale gesprek. Mia, hartlike welkom by Goeiemôre, Good Morning. Hallo, dis baie lekker om hier te wees. Die tema vir die 26 Art Fair is 2026 Art Fair is Listen. Wat beteken hierdie tema in praktyk? So in 'n wêreld vol geraas en konstante inligting, soos wat ons so goed ken met social media, nooi ons mense om stadiger te raak, aandag te gee en regtig verteenwoordig te wees. So listen vir ons is nie passief nie, dis aktief. Dis om oop te wees vir ander mense se stemme, stories en ervarings. En om dit prakties hierdie jaar uit te beeld, bou ons 'n auditorium binne die Art Fair self waar ons gesprekke, werkswinkels, paneelbesprekings, allerlei interessante dinge gaan aanbied. So daar gaan actually 'n listening room wees binne die fair. Die mark bring vanjaar honderde kunstenaars en galerye van reg oor die wêreld saam. Wat sê dit oor Kaapstad se plek in die globale kunswêreld? So Kaapstad begin al hoe meer 'n groter rol speel in die internasionale kunswêreld. Daar's nou belangrike museums soos Zeitz MOCAA en Norval Foundation. Heelwat galerye van die Kaap stal by groot internasionale art fairs uit en ons het so baie kunstenaars in die Kaap wie se werk in groot museumversamelings opgeneem word. Net 'n voorbeeld, sy is nou nie gebaseerd in die Kaap nie, maar Marlene Dumas, wat Suid-Afrikaans is, die kunstenaar, is die eerste kontemporêre vroue kunstenaar wat in die Louvre in Parys se permanente versameling opgeneem word. En dan die fair self het 'n groot verskeidenheid van galerye van reg om die wêreld. Daar's 35 galerye wat hulle debut maak in Kaapstad. Galerye van interessante stede soos Marseille, Palermo, Lusaka, Douala, en dan stede soos Barcelona, Lagos en Parys het 'n groot verteenwoordigheid by vanjaar se fair. Daar is ook hierdie jaar heelwat eerste keer uitstallers. Hoekom is dit belangrik om nuwe galerye en nuwe stemme in te bring? Dis baie belangrik vir ons, want die Investec Cape Town Art Fair is 'n plek vir ontdekking. Dis belangrik om die nuwe galerye en kunstenaars bekend te stel vir beide Kaapenaars, Suid-Afrikaners, maar as ook vir internasionale versamelaars. Dit hou die fair vars. Watter geleenthede skep die mark vir plaaslike kunstenaars en versamelaars? So, dis 'n groot geleentheid om belangrike koneksies te maak, of jy in die bedryf is of bloot net in kuns belangstel. By die Investec Cape Town Art Fair het jy die geleentheid om met galerye, kunstenaars en versamelaars in persoon te gesels en jy het ook die geleentheid om kuns te sien wat jy nie maklik iewers anders in Suid-Afrika sou kon sien nie. Dis net minder as 'n maand om te gaan voor die Investec International Cape Town Art Fair. Waarna kan mense die meeste uitsien? So, dis net as jy nuuskierig is vir kuns, is dit regtig die plek om na toe te kom. Daar gaan artwalks wees. Ek sê altyd, begin jou fair met 'n artwalk. Dis 'n geleentheid om dit te sien deur die oë van 'n expert. Die talks program gaan regtig exciting wees en dan net al die nuwe kuns wat daar gaan wees. Regtig kom gesels met mense, geniet dit. Daar's so baie om te beleef. Kom sommer vir 'n paar dae, daar's definitief nie genoeg om in een dag te sien nie. Ons sien op die oomblik wêreldwyd 'n groeiende belangstelling in Afrika kuns. Hoe reflekteer die Investec Cape Town Art Fair hierdie momentum? So die Investec Cape Town Art Fair is 'n connector wat gallerye en kunstenaars van Afrika met die res van die wêreld verbind en die globale kunsgemeenskap na Afrika bring. Kuns van Afrika vir ons moet op dieselfde stage gesit word as kuns van enige plek in die wêreld. Dit is vreeslik belangrik vir ons. Ons is 'n international art fair. Wat maak vir jou so opgewonde oor die geleentheid om op so 'n groot art fair, internasionale art fair te kan werk? So ek het al hierdie 'n paar keer gesê, maar vir my, dit was net regtig nog altyd my droom om vir die Cape Town Art Fair te werk, want ek is verskriklik lief vir kuns. Ek het kuns geswat en ek's van die Kaap. So vir my is dit die perfekte marriage tussen die twee en dis regtig exciting, want dis nie intimiderend nie. Dis, ek voel, een van die min kunsomgewings waar enigiemand welkom kan voel en regtig met die werk te engage. So op Vrydag het ons vreeslik baie skoolgroepe wat na die fair toe kom en is so amazing om te sien hoe die kinders die kuns sien, waar almal sien so iets anders. Dit is so 'n subjective ding. So dis regtig soos 'n bietjie van 'n refleksie van jouself. So dis vir my altyd net regtig exciting om te sien wat mense van hou, want dit is altyd interessant en net die gesprekke wat mens het oor die naweek. Mia, ter afsluiting, kan jy net vir ons vertel waar ons kykers meer inligting kan kry? Ja, beslis. So ons webwerf het al die inligting, www.investecapetownartfair.co.za. Datums is daar en dan kaartjies kan op Webtickets gekoop word. Baie dankie, Mia. Ons is volgende terug met musiek.